Vriende, goeiemôre. Dit is Vrydag die 11de April en ons op die koffiekuier 933. Nou, kan ek sommer dadelik begin deur te sê, hierdie tyd in die kerklike jaar is altyd vir my 'n besondere tyd. Hierdie oploop, die opbou tot Paasnaweek toe, met al die gebeure wat ons weer kan in herinnering roep, is waarom kan herleef, om daarmee saam ook die lydenspad wat Jesus gestap het, eintlik te herdenk, dit te onthou. En as 'n mens nou hier in hierdie laaste week, wil ek mens amper sê, voor Goeie Vrydag en Opstanding Sondag, dan nou, as gelowiges ook die gebeure oordink, dan kan dit mos nou nie anders as dat jy jouself eintlik weer deur die woord van die Here inleef, deur hierdie verhaal te lees nie, opnuut nie. Ons het in die gemeente 'n Paasspel aan, ons het nou gisteraand ons eerste, kom ons sê maar, optrede gehad, en dit is wonderlik om te sien hoe hierdie gebeure eintlik mense se harte regtig weer aanraak, sodat ons kan besef wat die offer is wat die Here Jesus gebring het, en hoekom hy dit gedoen het, sodat ek en jy as gelowiges, kinders van die lewende God, in verhouding met hom kan leef, en as sy ambassadeurs dan ook hier op aarde kan wees. Nou, ons gaan eerskomende Sondag stilstaan in ons gemeente by ons erediens, rondom die intogverhaal, die verhaal van Jesus se intog in Jerusalem voor daardie laaste week. Eerskomende Sondag is natuurlik ook Palmsondag, waarop ons juist die intog herdenk. Ons teksgedeelte waarna ons kyk volgens die leesrooster is Lukas 19, daarvan vers 28 af, maar Maggie van der Westhuizen, wat predikant is by Ilarders Park in Pretoria, en ook die assessor van die Algemene Synode, Maggie gaan Sondag by ons die erediens begelei. Ons het een gesamentlike erediens vir die hele gemeente, so daar's net in Kleinmondkerk 'n erediens, nie by Handklip of by die Kuierkerk nie. Maar Maggie gaan ook die intogverhaal lees, maar sy wil op die Markus weergawe daarvan in Markus 11, vers 1 tot 11 gaan fokus. Maar ek wil tog vandag saam met julle die gebeure net uit Lukas se evangelie saam deurlees. Nadat Jesus hierdie dinge gesê het, dis nou Lukas 19 vers 28, nadat Jesus hierdie dinge gesê het, het hy voor hulle uitgeloop op pad na Jerusalem toe. Toe hy naby Betfage en Betanië kom, Betfage en Betanië, weet julle mos nou, is twee kleinerige dorpies so eentjie buitekant Jerusalem. Nou toe Jesus daar naby kom, teen die Olyfberg, stuur hy 2 van sy disippels vooruit met hierdie opdrag: gaan na die dorpie toe daar reg voor julle. Net soos julle inkom, sal julle daar 'n jong donkie kry wat vasgemaak staan. Geen mens het nog ooit op hom gery nie. Maak hom los en bring hom hier. En as iemand vir julle vra, waarom maak julle hom los, moet julle antwoord, die Here het hom nodig. Die 2 wat gestuur is, gaan toe en kry alles net soos hy vir hulle gesê het. Terwyl hulle die donkie losmaak, vra sy eienaar vir hulle, waarom maak julle die donkie los? En hulle antwoord, die Here het hom nodig. Toe bring hulle die donkie na Jesus toe. Daarna gooi hulle van hulle klere op sy rug en help Jesus opklim. Terwyl hy aanry, het hulle van hulle klere op die pad oopgegooi. Toe hy naby die stad kom, dis nou Jerusalem self, teen die aftrand van die Olyfberg, het die hele skare juigende volgelinge God uit volle bors begin prys oor al die wonderwerke wat hulle gesien het. Hulle het gesing, loof die koning, hy wat in die naam van die Here kom. Vrede in die hemel en eer aan God in die hoogste hemel. Natuurlik woorde wat aan hulle bekend was vanuit Psalm 118. 'n Paar fariseërs uit die skare sê toe vir Jesus, meneer, maak stil u volgelinge. Maar hy het geantwoord, ek sê vir julle, as hulle stil bly, sal die klippe dit uitroep. Toe hy nog nader kom en die stad voor hom sien, het hy daaroor gehuil en gesê, as jy vandag tog wil insien wat vir jou vrede nodig is, maar nou is jy blind daarvoor. Daar sal daal oor jou kom dat jou vyande vestings teen jou oprig en jou omsingel en jou van alle kante beleer. Hulle sal jou met die grond gelyk maak en jou inwoners uitwis. Hulle sal in jou nie een klip op die ander laat bly nie, omdat jy die betekenis van die tyd toe God gekom het om jou te red, nie besef het nie. Ons lees net tot hier. Vriende, daar's baie interessante dinge wat ons oor hierdie teks kan sê,
oor die simboliek van die donkie, dieselfde tyd wat Jesus hier van die ooste kant van die stad ingekom het. So het oorlewering dit, het Herodes van die weste kant van die stad af ingekom met 'n magsvertoon op sy sterk perde met sy militêre mag en allerlei dinge. So is eintlik hierdie kontras tussen Jesus wat die werklike koning is, Herodes wat maar daar 'n aardse koning was, en hulle inkom in Jerusalem in. En Jesus wat dan nou kies om op 'n donkie te ry, 'n donkietjie waarop niemand nog ooit gery het nie, so dit is 'n teken van koninklikheid, dan ook, maar 'n nederige koning. Die ander interessante ding sommer hier, wat vir my uitstaan ook, is die skare wat saam met Jesus is, en wat die Bybel ken, né? Uit Psalm 118 uit, haal hulle hierdie vers aan, en hulle sing dit, hulle loop en sing, Hosanna, Hosanna in die hoogste, hy wat in die naam van die Here kom. Ons ken daar die woorde, daar die opgewonde skare wat sê, nou gaan Jesus iets doen aan hierdie politieke sisteem. Onthou nou die volk Israel, die Jode is onderdruk deur die Romeinse regering, en hulle het iemand gesoek wat gaan opstaan, wat eintlik 'n rebellie gaan aankondig, en hulle dink dis hy, die Messias, die beloofde Messias. So hulle is opgewonde daaroor. Dis natuurlik ook die rede waarom die Fariseërs wat daar was vir Jesus sê, maak stel jou volgelinge. Want die Fariseërs, hulle het so 'n bietjie in die Romeinse regering se goeie boekies gewees, probeer kom, hulle wou hulle dinge reghou, wil nie rimpels maak en golwe maak nie, en hulle was bang dat die Romeine hierdie intog, hierdie skare wat so skree, sal sien as 'n opstand, as 'n rebellie. Dan sê hulle, maak stel die mense, ons soek nie moeilikheid nie. En dan antwoord Jesus en sê, as hulle dit nie uitroep, sal die klipper dit uitroep. En dis mos nou die werklikheid, vriende. Ons weet, God se heerskappy, God se koningskap, kan nie gestuit word nie, kan nie stil gemaak word nie. Die laaste opmerking wat ek vanmôre oor hierdie gedeelte wil maak, saam met die opgewondenheid, wat 'n mens mos nou eintlik beleef, as jy aan Palmsondag dink, dan dink ons aan kinders wat in die kerk instap met palmtakke en hierdie lofliedere en so aan. Maar saam met dit, sê vers 41 vir ons, Jesus besef dat hierdie ouens nie 'n klou het van wat sy koningskap behels nie. En dan begin hy daaroor. Dan huil hy daaroor en dan sê hy, as jy tog vandag wou sien wat jy regtig vir jou vrede nodig het. Nie die aardse vrede waarvan ons praat nie, maar 'n vrede wat jou in versoening met God bring, in 'n nuwe verhouding met God laat leef. En dan weet ons mos nou, vriende, ook die voorspelling wat Jesus eintlik hier maak van Jerusalem wat beleer gaan word en vernietig gaan word en afgebreek word, dit het waar geword. En dan daar die laaste versie, vers 44 se laaste deel wat hy sê, omdat jy nie die betekenis van die tyd toe God gekom het om jou te red, besef het nie. Iemand skryf so mooi oor hierdie gedeelte en sê dat hierdie teks ons eintlik oproep om te dink aan tweede kanse, aan daardie kanse wat ons dalk laat glip in hierdie lewe, wat ons laat verbygaan. En ons ken mos die verskil tussen kairos tyd, nê, en kronos tyd, kronologiese tyd. Kairos is daai oomblikke, en wat Jesus hiervan praat, dat jy nie die tyd besef het nie, dis daardie oomblik waarin God jou lewe kon omdop en vir jou kan nuut maak. En vriende, ek wil jou laat met hierdie gedagte, mag Paasfees en die opbou tot Paasfees van 2025 nie net 'n kronologiese tyd wees wat by jou en my verbygaan nie, maar mag dit werklik kairos tyd wees, tyd waarin God deur sy Heilige Gees my en jou lewens as ware kom omdop en vir ons sê, besef wat gaan aan, besef wie ek is, anders as wat julle dalk wil hê ek moet wees, anders as aardse konings, ek is die koning van die heelal, wat 'n nuwe lewe moontlik maak, lewe in verhouding met God die Vader en die Here Jesus Christus deur sy Heilige Gees. Mag ek en jy in hierdie tyd ook dan die intog, die palmverhaal, waar mense amper sê, lees, oordink en opgewonde wees, maar om die regte rede, en dit is omdat God in ons lewens ingebreek het. Kom ons sit so dan met ons saam vanoggend. Here, baie dankie dat ons u woord het, waaruit ons as ware weer onsself kan inleef in daardie laaste week, 'n bietjie meer as 'n week van u aardse lewe, Here Jesus.
En dat wanneer ons die woord lees en hierdie verhaal onthou, dan lees ons nie maar net mensewoorde nie, ons lees God se woord, wat ook vir ons kommentaar lewer op die gebeure. En dat ons nou in 2025 Vader kan terugkyk en kan onthou hoe die Paasverhaal afgeloop het, wat 'n wonderlike voorreg is dit nie. Mag dit juis daardie rede wees, Here Jesus, dat ons opnuut ons lewens voor die voete kom neersit, ons aan U toevertrou, en dat ons om die regte redes inderdaad sal sê, Hosanna, hy wat in die naam kom om vrede te maak. Dankie dat ons U kan aanbid as ons koning. Dankie dat ons kan weet, dat U ook hierdie jaar Paasfees opnuut ons harte, ons gees, ons gedagtes wil vernuwe met U teenwoordigheid. Ons eer U daarvoor. En ons bid dit in U wonderlike naam. Amen. Vriende, in Sondag stuur ek dan vir jou daardie skakel uit. Kobus sal stuur van ons erediens waar Margie van die Westhuizen aan die woord is. Ek sien so uit daarna om vir Margie te sien. Ons ken mekaar daarom so 'n bietjie daai Pretoria se daar uit. En dan Dinsdag gesels ons weer so 'n bietjie verder ook oor die betekenis van hierdie intogverhaal, Lukas 19 of Markus dan nou wat Margie gaan lees. En ek wil so 'n bietjie saam met jou ook dink vanuit Filippense 2. Maar Dinsdag gesels ons daaroor. Intussentyd, geniet jou koffie en geniet jou naweek. Mooi loop.